Sê julle, ons gaan aan met Psalm 89, die gewisse weldade aan Dawid toegesê, 'n onderwysing van Etan, die Esrahiet. Die goedertierenhede van die Hemelse Vader wil ek vir ewig besing. Ek wil u trou bekend maak met my mond, van geslag tot geslag. Want ek het gesê, goedertierenheid sal vir ewig gebou word in die hemele, daar bevestig u trou. Ek het 'n verbond gesluit met my uitverkorene, met 'n eed aan Dawid, my knegt, beloof. Tot in ewigheid sal ek jou nageslag bevestig en jou troon opbou van geslag tot geslag, Sela. En die hemele loof u wondermag, o Hemelse Vader, ook u trou in die vergadering van die heiliges. Want wie kan in die hemel met die Hemelse Vader vergelyk word? Wie is soos die Hemelse Vader onder die hemelinge? 'n God grootliks gedig in die raad van die heiliges, en vreeslik bo almal wat rondom hom is. O Hemelse Vader, God van die leerskare, wie is soos u? Grootmagtig is u, o Hemelse Vader, en u trou is rondom u. U heers oor trotsheid van die see, as sy golwe hulle verhef, bring u hulle tot bedaring. U het Rehab verbrysel, soos een wat verslaan is, met 'n sterke arm, u vyande verstrooi. Aan u behoort die hemel, aan u ook die aarde, die wêreld en sy volheid. U het dit gegrond, die noorde en die suide, u het dit geskape, Tabor en Hermon, Hebel in u naam. U het 'n arm met mag, u hand is sterk, u regterhand verhewe. Geregtigheid en reg is die grondslag van u troon. Goedertierenheid en trou gaan voor u aangesig uit. Welgesalig is die volk wat die geklank ken, o Hemelse Vader, hulle wandel in die lig van u aangesig. In u naam juig hulle die hele dag, en deur u geregtigheid word hulle verhef, want u is hulle magtige sieraad, en deur u welbehae word ons horing verhef. Want aan die Hemelse Vader behoort ons skuld, en ons koning aan die Heilige van Israel. Toe het u in 'n gesig gespreek met u gunsgenoot en gesê, ek het hulp verleen aan 'n held, 'n uitverkorene uit die volk verhef. Ek het Dawid, my knegt, gevind, met my heilige olie hom gesalf, met wie my hand bestendig sal wees, ook sal my arm hom versterk. Die vyand sal hom nie oorval, en die kwaaddoener hom nie verdruk nie, maar ek sal sy teenstanders voor hom weg verpletter, en die wat hom haat, sal ek verslaan. En my trou en my goedertierenheid sal met hom wees, en deur my naam sal sy horing verhef word. En ek sal sy hand lê op die see, en sy regterhand op die riviere. Hy is dit wat my sal noem, U is my Vader, my God, en die rots van my heil. Ja, ek sal hom 'n eersgeborene maak, die hoogste onder die konings van die aarde. Vir ewig sal my goedertierenheid vir hom bewaar, en my verbond bly vir hom vas. En ek sal sy nageslag vir ewig laat duur, en sy trou soos die dae van die hemel. As sy kinders my wet verlaat, en in my regte nie wandel nie, as hulle my insettinge ontheilig, en my gebooie nie hou nie, dan sal ek hulle oortredinge met roede besoek, met pla hulle ongeregtigheid, maar my goedertierenheid sal ek van hom nie wegneem, en my trou nie verbreek nie. Ek sal my verbond nie ontheilig nie, en wat oor my lippe gegaan het, sal ek nie verander nie. Eenmaal het ek gesweer by my heiligheid, waarlik, ek sal vir Dawid nie lieg nie. Sy nageslag sal vir ewig wees, en sy troon soos die son voor my. Soos die maan sal hy vir ewig vasstaan, en die getuie in die hemel is getrou, Sela. Maar u
het self verstoot en verag. U het toornig geword teen u gesalfde. U het die verbond van u knegt tot niet gemaak. U het sy kroon ontheilig teen die grond. U het al sy mure stikkend gebreek, sy vestinge 'n pynhoop gemaak. Al wat met die pad verbygaan, het hom beroof. Vir sy bure het hy 'n smaad geword. U het die regterhand van sy teestanders verhef, al sy vyande bly gemaak. Ook het u die skerpte van sy swaard laat omdraai en hom nie laat standhou in die geveg nie. U het aan hom sy glans onttrek en sy troon teen die grond neergewerp. U het die dae van sy jeug verkort, hom met skaamte oordek. Sela. Hoe lank sal u, o Hemelse Vader, u self vir altyd verberg? Sal u grimmigheid brand soos 'n vuur? Gedenk van watter lewensdier ek is, tot watter nietigheid u al die mensekinders geskape het. Watter mens leef daar wat nie dood nie, sal sien nie, wat sy siel sal kan red uit die mag van die doderyk. Sela. Hemelse Vader, waar is u vorige goedertierenhede wat u aan Dawid met 'n eed beloof het in u trou? Gedenk, Hemelse Vader, die smaad van u knegte, hoe ek in die boesem dra die smaad van al die baie volke, waarmee u vyande, o Hemelse Vader, smaad, waarmee hulle die voetstappe van u gesalfde smaad. Geloofd sy die Hemelse Vader vir ewig. Amen. Ja, amen. Tot sover. Okay, ons gaan aan met Psalm 90. Verganklikheid van die mens, 'n gebed van Moses, die man van God. Hemelse Vader, u was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag, voordat die berge gebore was, en u die aarde en die wêreld voortgebring het. Ja, van ewigheid tot ewigheid is u God. U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug, o mens, mensekinders, want 1000 jaar is in u oë soos die dag van gister, as dit verbyskiet en soos 'n nagwaak. Weggespoel het u hulle word 'n slaap. In die môre is hulle soos die gras wat weer uitspruit. In die môre bloei dit en sprei dit weer uit. In die aand sny 'n mens dit af en dit verdor, want ons vergaan deur u toorn en deur die grimmigheid word ons verskrik. U stel ons ongeregtighede voor u, ons verborge sondes in die lig van u aangesig. Want al ons dae gaan verby deur u grimmigheid. Ons bring ons jare deur soos 'n gedagte. Die dae van ons jare daarin is 70 jaar, of as ons baie sterk is, 80 jaar. En die uitnemendes daarvan is moeite en verdriet, want gou gaan dit verby en ons vlieg daarheen. Wie ken die sterkte van u toorn en u grimmigheid ooreenkomstig die vrees wat aan u verskuldig is? Leer ons om ons dae te tel, dat ons wyse hart mag bekom. Keer terug, Hemelse Vader, tot hoe lank en ontferm u oor u knegte. Versadig ons in die môre met u goedertierenheid, sodat ons kan jubel en bly wees in al ons dae. Maak ons bly na die dae waarin u ons verdruk het, na die jare waarin ons onheil gesien het. Laat u werk vir u knegte sigbaar word en u heerlikheid oor hulle kinders. En laat die lieflikheid van die Hemelse Vader, onse God, oor ons wees en bevestig die werk van ons hande oor ons. Ja, die werk van ons hande, bevestig dit. Tot sover. Psalm 91, in die beskerming van die Allerhoogste. Dis 'n belangrike psalm hierdie. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Hemelse Vader sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou, want hy is die wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes.
Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag nie, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U, Hemelse Vader, is my toevlug, die Allerhoogste, het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent sal kom nie, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voete teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep, en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lente van dae sal ek hom versadig, en ek sal hom my heil laat sien. Tot sover. Psalm 92, 'n lied vir die Sabbatdag. 'n Psalm, 'n lied vir die Sabbatdag. Dit is goed om die Hemelse Vader te loof en tot eer van U naam psalms te sing, o Allerhoogste, om U in die môre van U goedertierenheid te verkondig en U getrouheid in die nagte. By die 10 snarige instrumente en by die harp, by die snarespel op die sitter, wat U het my bly gemaak, Hemelse Vader, deur U dade, ek jubel oor die werke van U hande. Hoe groot is U werke, o Hemelse Vader, baie diep is U gedagtes. 'n Dom mens weet nie, en 'n dwaas verstaan dit nie. As die goddelose mense groei soos die plante en al die werkers van ongeregtighede bloei, is dit om hulle vir ewig te verdelg. Maar U is hoog verhewe tot in ewigheid, Hemelse Vader. Want kyk, U vyande, o Hemelse Vader, want kyk, U vyande sal vergaan, al die werkers van ongeregtigheid sal verstrooi word, maar U verhoog my horing, soos van 'n buffel. Ek is met vars olie gesalf, en my oog sien met welgevalle neer op die wat my voorlê, my ore hoor van die wat teen my as kwaaddoeners opstaan. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom, hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Hemelse Vader, sal hulle groei in die voorhowe van onsse God. In die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra, hulle sal vet en groen wees, om te verkondig dat die Hemelse Vader reg is, my rots, en in hom is geen onreg nie. Tot sover. Ons gaan aan met Psalm 93, die koningstroon bo die volke see. Die Hemelse Vader is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Hemelse Vader is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Vas staan U troon van ouds af, vir ewigheid af is U. Die riviere, o Hemelse Vader, het verhef. Die riviere het hulle gebruis verhef. Die riviere verhef hulle geraas. Meer as die gebruis van groot geweldige waters, van die golwe van die see, is die Hemelse Vader geweldig in die hoogte. U getuienisse is baie betroubaar. Heiligheid pas by U huis, Hemelse Vader, tot in lente van dae. Tot sover. Ons gaan aan met Psalm 94, triomf van die reg. God van wraak, o Hemelse Vader, God van wraak, verskyn in ligglans. Verhef U
o regter van die aarde, vergeld die trotsaards hulle dade. Hoe lank sal die goddelose, o Hemelse Vader, hoe lank sal die goddelose jubel? Hulle smaal, hulle praat onbeskaamd, al die werkers van ongeregtigheid verhef hulle. O Hemelse Vader, hulle verbrysel u volk en hulle verdruk u erfdeel. Hulle maak die weduwee en die vreemdeling dood en vermoor die wese en sê, die Hemelse Vader sien dit nie en die God van Jakob merk dit nie. Let op, o verstandiges, onder die volk en julle dwaase, wanneer sal julle verstandig word? Sou hy wat die oor plant nie hoor nie, of hy wat die oog formeer nie sien nie? Sou hy wat die nasies tigtig nie straf nie? Hy wat die mens kennis leer? Die Hemelse Vader ken die gedagtes van die mense, dat hulle nietigheid is. Welgeluksalig is die man, o Hemelse Vader, wat u onderrig en wat u leer uit u wet, om hom rus te gee van die dae van teëspoed, totdat die kuil vir die goddelose gegrawe word, want die Hemelse Vader sal sy volk nie verwerp en sal sy erfdeel nie verlaat nie, want die regspraak sal terugkeer tot geregtigheid en al die opregtes van hart sal dit volg. Wie sal vir my optree teen die kwaaddoeners? Wie sal my bystaan teen die werkers van ongeregtigheid? As die Hemelse Vader vir my nie 'n hulp was nie, dan het my siel gou in die stilte gewoon. As ek dink my voet wankel, dan ondersteun u goedertierenheid my, o Hemelse Vader. As my gedagtes binne in my vermenigvuldig, dan verkoop u vertroostinge my siel. Het u die regstoel wat onheil stig met u gemeenskap, wat moeite versin teen die insettinge in? Hulle bestorm die lewe van die regverdige en veroordeel die onskuldige bloed. Maar die Hemelse Vader is 'n rotsvesting vir my en my God die rots van my toevlug. En hy laat hulle ongeregtigheid op hulle terugkeer en verdelg hulle in hulle boosheid. Die Hemelse Vader, onse God, verdelg hulle. Tot sover. Ons gaan aan met Psalm 95. Opwekking om God te loof en hom gehoorsaam te wees. Kom, laat ons jubel tot eer van die Hemelse Vader. Laat ons juig ter ere van die rots van ons heil. Laat ons sy aangesig tegemoet gaan met lofsange hom toejuig. Want die Hemelse Vader is 'n groote God, ja, 'n groot koning bo al die gode, en wie se hand die diepste plekke van die aarde is, en die toppe van die berge is syne, aan wie die see behoort wat hy self gemaak het, en die droë land wat sy hande geformeer het. Kom, laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Hemelse Vader wat ons gemaak het, want hy is ons God en ons is die volk wat sy weide en die skape van sy hand. Ag, as julle vandag maar na sy stem wou luister, verhard julle harte nie soos by Mariba of soos op die dag van Massa in die woestyn nie, maar waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwaalende hart en hulle ken my weë nie, sodat ek in my toorn gesweer het, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Tot sover. Psalm 96, die regter kom. Sing tot eer van die Hemelse Vader, 'n nuwe lied. Sing voor die Hemelse Vader, o ganse aarde. Sing tot eer van die Hemelse Vader, loof sy naam. Verkondig sy heil van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke en sy wonders. Want die Hemelse Vader is groot en baie lofwaardig. Hy is gedig bo al die gode, want al die gode van die volke is afgode, maar die Hemelse Vader het die hemele gemaak. Majesteit
en heerlikheid is voor sy aangesig, sterkte en sieraad in sy heiligdom. Gee aan die Hemelse Vader, o geslagte van die volke, gee aan die Hemelse Vader eer en sterkte, gee aan die Hemelse Vader die eer van sy naam, bring offers en kom in sy voorhowe, aanbid die Hemelse Vader in heilige gewaad, beef voor sy aangesig, o ganse aarde, sê onder die volke, die Hemelse Vader is koning, ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Hy sal die volke regverdig oordeel. Laat die hemele bly wees en die aarde juig, laat die see en sy volheid brys, laat die veld juig en al wat daarin is. Dan sal die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Hemelse Vader, want hy kom om die aarde te oordeel. Hy sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke in sy trou. Tot sover. Okay, ons gaan aan met Psalm 97. Die Hemelse Vader regeer. Die Hemelse Vader is koning. Laat die aarde juig. Laat baie eilande bly wees. Wolke en donkerheid is rondom hom. Geregtigheid is en reg is die grondslag van sy troon. 'n Vuur gaan voor sy aangesig uit en steek die teenstanders rondom aan die brand. Sy bliksems verlig die wêreld en die aarde sien dit en bewe. Berge smelt weg soos was voor die aangesig van die Hemelse Vader, voor die aangesig van die Hemelse Vader van die hele aarde. Die hemele verkondig sy geregtigheid en al die volke sien sy heerlikheid. Beskaamd staan almal wat die beelde dien, wat hulle op afgode beroem het. Al die gode buig hulle voor hom neer. Sion hoor dit en is bly, en die dogters van Juda juig oor u oordele, o Hemelse Vader, want u, Hemelse Vader, is die allerhoogste oor die hele aarde. U is hoog verhewe bo al die gode. O liefhebbers van die Hemelse Vader, haat die kwaad. Hy bewaar die siele van die gunsgenote. Hy red hulle uit die hand van die goddelose. Die lig is vir die regverdige gesaai en vertroulikheid vir die opregtes van hart. O regverdiges, wees bly in die Hemelse Vader en loof sy heilige gedenknaam. Tot sover. Ons gaan aan by Psalm 98, die verlosser van Israel en regter van die wêreld. 'n Psalm. Sing tot eer van die Hemelse Vader 'n nuwe lied, want hy het wonders gedoen, sy regterhand en sy heilige arm het hom gehelp. Die Hemelse Vader het sy heil bekend gemaak, sy geregtigheid voor die oë van die nasies geopenbaar. Hy het gedink aan sy goedertierenheid en sy trou aan die huis van Israel. Al die eindes van die aarde het heil van onse God gesien. Juig voor die Hemelse Vader, o ganse aarde, breek uit in psalm sing. Psalm sing tot eer van die Hemelse Vader met die sitter en die stem van gesang, met trompette en basyne klank. Juig voor die aangesig van die koning, die Hemelse Vader. Laat die see brys en sy volheid die wêreld en die wat daarin woon. Laat die riviere in die hande klap en die berge tesame jubel voor die aangesig van die Hemelse Vader, want hy kom om die aarde te oordeel. Hy sal die wêreld rig in geregtigheid en die volke met reg. Tot sover. Psalm 99, 'n psalm tot eer van die 3 maal heilig. Die Hemelse Vader is koning, laat die volke bewe. Hy troon op die geribs, laat die aarde sidder. Die Hemelse Vader is groot in Sion en verhewe is hy bo al die volke. Laat hulle u groote gedigte na hom loof, heilig is hy. Ook die sterkte van die koning wat die reg liefhet. U het bevestig wat regverdig is. U het reg en geregtigheid gedoen in Jakob. Verhef die Hemelse Vader, onse God, en buig julle neer voor die voetbank van sy voete. Heilig is hy. Moses en Aaron wat onder sy priesters en Samuel onder die aanroepers van sy naam. Hulle het die Hemelse Vader aangeroep en hy het hulle verhoor.
In die wolkkolom het hy met hulle gespreek. Hulle het sy getuienis onderhou en die insettinge wat hy hulle gegee het. O Hemelse Vader, onse God, U het hulle verhoor. U was vir hulle 'n vergewende God en een wat wraak oefen oor hulle dade. Verhef die Hemelse Vader, onse God, en buig julle neer voor sy heilige berg, wat heilig is, want heilig is die Hemelse Vader, onse God. Tot sover.